Ek is Nadine van Tjhoko Paint en baie welkom in ons studio. Vandag gaan ons jou inspireer hoe om daai ou of nuwe tuinpot te omskep in iets wat geliefd is. Stap 1 is om 'n stenselpatroon op die oppervlak neer te sit. Ons gaan net bult die stenselafperres aanwend. Wat die stenselafperres doen, is hy skep relief op jou oppervlak, gee tekstuur en dit gaan die basis wees waarop ons gaan werk. Daar is 2 faktore wat die droogtyd van die stenselafperres beïnvloed. 1 is die dikte van aanwending en tweede een is temperatuur. Verwyder wanneer dit steeds nat is en ek gaan nou toelaat dat die stenselwerk droog en dan gaan ek begin met die wastegniek. So gewone kombuissponsies word gebruik. Ek maak my sponsie nat met water. Ek doop die een deel van my sponsie in my Tjhoko kleur wat July is en ek druk op my oppervlak. Die ander kant doop ek in die volgende kleur. Kom ons maak dit Elias' Epic. So ek wil half verweerde terrakotta voorkom skep en ek gaan my volgende sponsie gebruik vir Tina's terrakotta. Gebruik die skoon kant om net die kleure mooi met mekaar te laat saamsmelt. Voel daar kort lig, so ek gebruik my daar wit. Dis ook belangrik om terwyl jy besig is met die proses soms net terug te staan, te kyk hoe dit lyk, veranderinge aan te bring soos wat jy voel dis nodig. Ek gaan nou volgende 'n klam lap gebruik en net ligte kleur hier en daar op my pot aanbring in die kleur David. En die tekstuur van die lap gaan ook 'n mooi effek op die pot aanbring en ek klad net hier en daar om verskillende skaduwees en skakerings te verkry. Nou vir die laaste stap van die kreatiewe proses, gaan ek 'n 80 grind skuurpapier neem en ek gaan net bietjie skuur en dit is weer eens om die detail van die stenselwerk wat ons voorheen aangebring het net mooi uit te lig. Hoe mooi is dit? Ons wil graag ons tuinpotte buite gebruik en vir daardie doel gaan ons kleurglaze gebruik en dan gebruik ek 'n klam mikrovesel lappie. En dan vryf jy dit net op jou oppervlak aan en omdat my pot in direkte son gaan staan, sal ek 3 sulke lae aanwend, 'n halfuur uitmekaar. So 'n halfuur wag tussen elke laag aanwending. Dit lyk pragtig, kom ons gaan stilleer. Ons tuinpotte is klaar, hulle lyk absoluut pragtig. Ek hoop jy is geïnspireer om iets pragtigs in jou spasie buite te skep. Sien jou volgende keer vir meer kreatiewe idees.